Welkom by vandag se lesing oor bemarkingskommunikasiebestuur. Ons sal die verskille tussen direkte reaksiebemarking en algemene bemarking ondersoek. Alhoewel beide daarop gemik is om verbruikersgedrag te beïnvloed, verskil hul doelwitte, metodes en meting aansienlik. Teikengehoor in algemene bemarking werp 'n wyeer net met die doel om bou handelsmerkbewustheid onder 'n breë gehoorsegment. Dink aan 'n pakkende advertensie vir 'n nuwe motorhandelsmerk. Dit teiken enigiemand wat dalk eendag in 'n motor belangstel. Direkte reaksiebemarking, aan die ander kant, is laser gefokus. Dit identifiseer en teiken noukeurig 'n spesifieke groep wat hoogs waarskynlik sal omskakel, soos onlangse universiteitsgegradueerdes vir 'n spesifieke kredietkaartaanbod. Verhuis na oproep tot aksie. In die algemeen fokus bemarking op 'n saadjie in die verbruiker se gedagtes plant. 'N Reklamebord wat 'n nuwe sportskoenhandelsmerk bevorder, laat dalk 'n blywende indruk, maar die oproep tot aksie is implisiet. Dink aan ons wanneer jy nuwe skoene nodig het. Direkte reaksiebemarking floreer egter op 'n duidelike en onmiddellike oproep tot aksie. Dit dwing die gehoor om dadelik op te tree, of dit nou 'n webwerf besoek, 'n coupon aflaai of 'n aankoop doen. En laastens, meetbaarheid. In die impak van algemene bemarking kan moeiliker wees om te kwantifiseer. Handelsmerkbewustheidsopnames en webwerfverkeersstatistieke kan insigte verskaf, maar dit is moeilik om die direkte impak op verkope te meet. Direkte reaksiebemarking skitter in meetbaarheid. Met opspoorbare skakels, couponkodes en duidelike omskakelingsdoelwitte, jy kan die veldtog se doeltreffendheid en opbrengs op belegging, ROI, presies meet. Die keuse van die regte benadering hang af van jou bemarkingsdoelwitte. As jy 'n nuwe handelsmerk loods en breë bewustheid benodig, is algemene bemarking 'n goeie beginpunt. Maar as jy 'n spesifieke aanbod het en onmiddellike verkope of leidrade wil aandryf, is direkte reaksiebemarking die pad om te volg. Onthou, die suksesvolste bemarkingsstrategieë kombineer dikwels elemente van beide benaderings. 'n Goed ontwerpte algemene bemarkingsveldtog kan die weg baan vir 'n getekende direkte reaksieveldtog wat handelsmerkbewustheid maksimeer en omskakelings aandryf. Dankie vir die kyk.